Vandag is 'n dag wat jy met rooi salomsirkels draai by Bani se draailoop. Laat bloedrooi, pink, burgundy, skarlakenskakerings en die asemrowende kleure van 'n sonsondergang jou betower. Die vriendelike hulpvaardige mense by Bani staan gereed om jou verder met pikdiens, raad en kwaliteitprodukte te bedien. Die rooi tapijt word elke dag uitgerol, net vir jou. Besoek Bani se vandag nog vir 'n regte groen, geel, rooi en blou bloedbelewenis. Bani's, waar kleurryke mense saamkom.